Marula Media het vandag vir Cornelia van Niekerk van Fines for You genooi om 'n bietjie met ons te praat oor die Wet op die Administratiewe Beregting van Verkeersmisdrywe. Dis nou 'n vreeslike lang naam om te sê AARTO. AARTO het op 1 Julie in werking getree in nog 60 munisipaliteite en almal wil weet wat nou en hoe nou met hulle verkeersboetes. Cornelia, dankie dat jy jou kennis vandag met ons kom deel. Eerste ding wat ek wil weet is, hoe vind 'n mens uit of daar AARTO boetes teen jou naam is? Weet jy, ja, dis baie belangrik, die verantwoordelikheid berus nou by jou as individu om seker te maak of daar dalk 'n boete teen my naam is. Jy kan registreer op die AARTO webwerf, of jy kan iemand aanstel om namens jou te kyk of daar boetes uitstaande is. Ons het ons gewone platforms soos PayCity en By My Fines, waar jy ook kan registreer om te kyk. Maar daar bestaan maar 'n gevaar daar en jy moet seker maak dat jy by die regte mense uitkom. Daar's maar baie skelms ook wat boodskappe uitstuur met 'n betaalskakel en dan gaan die geld nie regtig na die verkeersowerhede toe nie, né? Ja, dit is korrek. Ons kry verskriklik baie navrae en mense wat gekontak word sommer deur enige iemand. Jy moet weet dat jy moet by iemand aansluit en dan kan jy van daardie mense af inligting kry. As mense jou sommer net kontak, moet daar klaar rooi ligte flikker en jy moet weet, hier staan 'n gevaar vir my en jy moet eerder glad nie daai goed oopmaak nie. Delete dit heeltemal. Ja, die skelm slaap nooit nie, né? Nooit. Sê vir my, as ek nou 'n AARTO boete gekry het, daar's blykbaar verskillende opsies wat ek kan uitoefen. Wat is dit wat ek moet doen en hoe vinnig moet ek dit doen? Jy moet so gou as moontlik daardie boete iets mee doen. So jou opsies is om die boete dadelik te betaal en weer eens is daar verskillende plekke waar jy daai boete kan betaal en jy moet seker maak dat dit die regte plek is. Of as jy nie jou voertuig bestuur het nie, moet daardie voertuig of daardie boete oorgedra word na die persoon wat op daardie tyd daardie kar bestuur het. En dit is baie belangrik. Jy weet, ons sit met 'n ma en 'n pa wat dalk finansiering doen vir hulle kinders en ons almal doen dit. En daardie boetes gaan deurkom en jy as ouer het dan nou net altyd daardie boetes betaal en die geld dalk by jou kind gekry of soos baie van ons maak, ons betaal maar vir ons kinders hulle boetes en nou kan jy dit nie meer doen nie. Jy moet nou daardie boete oorplaas op die kind of die familielid se naam en dan kan jy nog steeds daai boete betaal, maar dit is dan eintlik sy verantwoordelikheid om daardie boete te betaal. Want op daardie manier word die punte dan oorgedra en kan 'n mens dan ook presies weet hoeveel punte is daar uitstaande op jou ID-nommer. Hoe weet ek hoeveel strafpunte ek teen my naam het? Jou boete wat uitgereik word, gaan die punte aantoon en dis baie belangrik daarom dat jy hierdie boete kry en jy kan ook aanvra vir die oorspronklike boete en die punte gaan daarop aangeteken word. Daar is ook maniere wat AARTO sê jy kan 'n fooi betaal om te sien hoeveel boete het ek, 'n eenmalige bedrag, byvoorbeeld R60. En as jy dit elke 6 maande wil doen, dan is dit R120. So daar is maniere wat hulle kan doen, maar as jy jou boetes moniteer, kan jy self ook tred hou daarvan. Want jy moet weet, as jy by 10 punte kom, is jy op 'n gevaarlys. Want wat van die boetes waarvan jy nie weet nie? Wat gebeur as jy oor 'n sekere aantal punte gaan? As jy jou 15 punte bereik het, dan mag jy nie verder bestuur nie. En dan moet jy 3 maande wag en dan sal daar 'n punt afkom van jou 15 punte, wat dan weer vir jou die reg gee om te kan bestuur. Maar dan sê by 14, dan gaan jy baie maklik weer by 15 uit. Jy gaan baie maklik weer daar uitkom. So ek hoop regtig dat hierdie invloed gaan hê op die mense wat bestuur. Weet as jy dalk 'n kar ry wat nie gelisensieer is nie, verloor jy 6 punte. Dit gaan as 'n hofboete deur, is 'n baie ernstige oortreding. As jou nommerplate nie op is nie. Ek bedoel, baie keer kry ons die ding, my nommerplaat het verloor en ek nie geweet nie. Jy moet maar regtig daai K54 toets doen en gaan kyk, is jou nommerplaat op, want dit beteken 6 punte wat jy gaan verloor. Sjoe.
Ja, dit is nogal 'n tamaletjie en as dit nou jou kind is wat met jou kar gery het en jy wil weet hoeveel punte op jou kind se naam is, kan jy gaan kyk. Jy kan gaan kyk, maar jy moet skriftelike toestemming hê. Dit gaan maar weer oor die poppia. So jy mag, maar jy moet skriftelike toestemming van jou kind hê om te gaan kyk op sy naam, hoeveel punte is daar, en dan op jou eie naam, ja, daar is 'n vorm wat jy voltooi, om dan te kan navraag doen wat is jou punte uitstaande. So as jy jou voertuig aan 'n ander persoon gee, jou kind of jou man of jou vrou of jou neef of niggie, wie ook al, moet jy baie seker maak dat jy die besonderhede van daai persoon alles het, nê? Baie beslis, jy moet sy ID-nommer hê. As jy op 'n elektroniese nominasie ding doen, moet jy sy bestuurlisensiekaart hê. Maar ek dink mense moet maar hulle karre by hulle self bestuur en nie vir ander mense gee nie, want hulle gaan boetes kry en jy gaan gestraf word daarvoor. Cornelia, nou wat van boetes wat ek gekry het voor aardtoe in werking was? Ek het nou, sê nou maar in Mbombela gery en ek het 'n boete gekry voor die 1 Julie. Geld daai boetes nog steeds? Daardie boetes geld nog, hulle word nie nou ewe skielik aardtoe boetes nie. Hulle is nog deel van die ou strafproses wet en die normale gang gaan daarvoor. Ons sien nou baie dat munisipaliteite dagvaardings uitreik, want hulle wil daardie boetes betaal hê. So moenie nou dink omdat aardtoe daar is, ek kan al my ou boetes los nie. Hulle gaan jou kom soek. Hulle is nou baie ernstig op soek na geld. So dit is regtig belangrik dat jy ook seker maak watter boetes het jy uitstaande. Daar's so baie mense wat na ons toe kom en dan is hulle is nie bewus eers van al hierdie boetes wat uitstaande is nie. En ek kan sien dat dit 'n groot probleem gaan word by aardtoe. Baie dankie Cornelia. Ons het nou vandag gepraat meer uit die oogpunt van 'n individu wat 'n voertuig het en wie se gesinslede dalk daarmee ry. Ons sal by 'n ander geleentheid praat oor die impak van aardtoe op ondernemings en wat sakelui moet doen om die risiko vir hulle ondernemings te beperk.